Goedemorgen, broers en zusters. Baie geluk aan al die moeders met Moedersdag. Ik hoop niet dat van jullie wat het nou eerst onthou nie. Vooral als jouw ma dalk nabij aan jou zit, is ek baie jammer voor jou foutie, maar het gaan jou dan net zo'n beetje dieder kost, ne? Dis ook my voorreg om my ma en pa ook hier te hee, as jullie allemaal omkyk en vir hulle kyk, is die mense wat daar langs my, langs des sit en wat so'n beetje bloos, en die feit dat my pa hoor, lyk het of hy sy ore in het, so hy het sy, dis ook goeie nuus, maar dis voorreg om hulle hier by ons te hee. Hulle vlieg ongelukkig alweer woensdag terug Kaap toe, maar het is regtig 'n voorreg om hulle by ons te kan hê op die oomblik. Kom ons word stil vir ons Here. Uit U en deur U en tot U behoort alle dinge aan. U behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes, ek groet in die naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Kom ons staan en dan sing ons 'n loflied, lied 203, Loof die Here. Loof die Here, al wat lewe, wil hom dank en hulde bring. Hy al ons skuld vergewe, ons 'n nuwe lied laat sing. Loof hom, prys hom, loof en prys hom, loof die Vader God en Heer. Soos 'n Vader sorg vir kinders, sorg die Heer vir wie hom vrees. Hy vergewe al oortredings en berei 'n vreugdefees. Loof hom, prys hom, loof en prys hom, laat ons hom gehoorsaam wees. Ons skriflesing van oggend kom uit Johannes hoofstuk 1 en ons gaan daar lees vers 14, 15 en 16. Ons thema vanoggend is genade op genade. Johannes 1 vers 14 tot 16. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Johannes getuig van hom en roep uit, dit is hy wat ek bedoel het, toe ek gesê het, hy wat na my kom, is my voor, want hy was voor my reeds daar. Uit sy oorvloed het ons allemaal genade op genade ontvang. Net weer een keer vers 16. Uit sy oorvloed het ons allemaal genade op genade ontvang. In hierdie week, as ek nou precies kyk, begin van die week, stuur Des op ons gesins WhatsApp 'n fotoekie van 'n gedig wat iemand geskryf het en sy volg die persoon op Facebook. Ek weet nie wie van julle volg dalk ook die persoon op Facebook. Liddy de Waal. Wie kyk, wie volg vir Liddy de Waal dalk op Facebook? Niemand nie. Doen jy hom nie? Ok. En sy, dis sy self wat die prentjies op teken, ne? Des, goed. Sy het nou mooi prentjie wat sy ook teken, en sy sit hierdie op, het sy dit hierdie week nou eers opgesit, of is het, so sy dit hierdie week vars opgesit, en ek lees graag vir julle hierdie gedig. My seun kan nogals nou doen, met 'n klein bietjie extra genade. Hy het sy eie besigheid begin, en die tandekruiproses is seunietergend. Ek so lief vir my kind, en hy kan regtig doen met 'n bietjie baie genade nou. Sy vrou ook, wat by hom staan deur dik en dun. Sy kan regtig baat met 'n bietjie genade nou. En die twee klein witkop dogtertjies
wie se wortels dier die lewe al te veel uitgetrek is en oorgeplant is die jaar. Hulle kan regtig doen met 'n waafrag genade nou. Ek sou lief vir my skoondogter en die twee klein dogtertjies. Hulle kan regtig doen met 'n ekstra skoot genade nou. My katte kan doen met 'n bietjie genade nou. Met die trekkery moes hulle 'n week binne bly en toe ek hulle laat uitgaan, het Lily net een groot rot gevang en huis toe gebring. Ek kan nog nie uitsorteer of dit 'n goeie of 'n slegte ding is. Ek weet nie. Ons het nie katte nie. En klein hondjies vang en oor kan die pad het ek vandag 'n groot muishond gesien, 'n mongoose. So nou bly ons allemaal liefs meestal binne. Ek so lief vir my katte. En ek weet hulle wil uit, so hulle kan regtig doen met 'n klein bietjie genade nou. Ek ook. Ek kan ook doen met 'n bietjie genade nou, so laat ek s'nachts kan slaap, sonder om te lê en wonder hoekom ek nie die swart tobies kan oorskree nie, waarom die seevoels so stil is. Ek was lief vir die swart tobies en die seevoels en die blou huis, so ek kan ook doen met 'n klein bietjie genade nou. Eintlik kan ons elkeen van ons doen met 'n alle ekstra bietjie genade nou. Ek weet ons verdien dit nie, maar ons het dit nodig en nie hel, want vir nie een van ons is die lewe 'n walk in the park nie. Elke liewe een van ons het elke dag 'n groot handvol genade nodig van mekaar en van die universe. Ek sal dit so bietjie later ook op die gemeentegroep sit nadat Marcus sy na sy middag slaapie die preek opgelaai het. Genade op genade. Dit voel vir my, ek weet nie van julle nie, of die woord genade amper so 'n woord is wat ons as Christene te maklik rondgooi, asof dit iets is wat soms goedkoop geword het, asof ons dit baie keer te maklik gebruik, maar ek ervaar asof ons dit baie keer te maklik, ag te moeilik uitdeel met ander. Ons wil so vinnig aanspraak maak op genade, veral as ek 'n fout gemaak het, dan wil ek hê ander moet met my genadig wees. Maar baie keer as ander 'n fout maak in my oë, dan kan ek so maklik ongenadig optree. Genadeloos. En dis nou so mooi in hierdie gedeelte. Hy sê, die woord het mens geword en onder ons kom woon. En dit is wat ons nou die dag ook vir mekaar gesê het met Goeie Vrydag, toe Jesus aan die kruis gesterf het en ons herdenk het, toe hy opgestaan het uit die dood, het ons vir mekaar gesê, maar hy het mens geword. En nie net dit nie, hy het sommer onder ons kom bly en nou kan ons mos maar sê, hy woon ook nou in ons, want dis mos die waarheid. En dan sê hierdie gedeelte dit so mooi, en ons lees, voel het vir my te veel partykeer hier oor. Hy sê, sy heerlikheid het sigbaar geword. Ons het dit gesien. En ons lees hierdie gedeelte nou, ook as die wet, wat die Here vir jou en my voorhou vanoggend. Want dit wat God in sy voorbeeld vir ons leef, dit wat Jesus Christus in sy voorbeeld vir ons leef, dit is wat hy verwag ek en jy ook moet uitleef. Hy gee vir ons genade en hierdie genade veroorsaak dat ek en jy nou iets daarmee moet aanvang. Dis die genade en dan kan ek en jy nou heerlik agteroor sit en ons kan nou net ontspan. Nee, genade van God is wat jou en my in beweging moet kry in hierdie wêreld. God se genade moet veroorsaak dat ek en jy vir die wêreld kyk en sê, genade. Dit is iets wat jou en my in beweging moet bring wanneer ons 'n genadeloose wêreld sien.
Een wereld zien wat niet genadig is met elkaar. Een wereld wat zonder Godse genade leeft. En dan moet ik en jij juist daar die genade naar hulle toe neem. Vir hulle gaan vertel waar het vandaan komt en het gaan uitleef. Zodat dit met andere woorden niet net in Jesus die woord zichtbaar is nie, maar dat Godse genade in jou en mij zichtbaar is. Dus iets wat gezien moet worden in jou en mij. Denk jou maar net zelf daarin. Ek en jy kan ons nie genadeloos daar buiten rondloop soos een komp buffels en wat is die vrouwelijk van een buffel? Julle weet, nee. Ons kan nie ons net so, is een kern. Maar ek weet nie of die jong mense weet nou wat een kern is, maar ek weet nie of die vrou mense weet wat een kern is nie. Maar dis iemand wat net buffelachtig optree, nee. Ons kan ons nie sê, ons is kinders van die Here, en hulle sien buffels in jou en my nie. Mense wat alles en allemaal maar net stoomroller nie. Letterlijk boer mense loop. Dis mos nie wie ek en jy is nie. Jy sien, die rede hoekom dit nie is wie ek en jy is nie, is dis nie wie Jesus is nie. Dis nie wie Jesus is nie. Dis nie wat Jesus vir jou en my die genade voor uitgeleef het nie. En dan net om daar die punt te bewys, sê hy, en hoor mooi hier, en kan het kyk ook in die laaste deel van vers 14, hy is vol genade en waarheid. Vol genade. Tot oorlopends te vol. Vol genade. En dan sê dit nog verder so mooi in vers 16. Uit sy oorvloed. Hy het net te veel genade. Dis soos 'n vloed. 'N genadige vloed wat vir jou en my uitgestort word aan die kruis met die leeg graf binne in jou en my lewe. Vol genade, 'n oorvloed. Uit sy oorvloed het ons allemaal genade op genade ontvang. En as jy dit nou het, kan jy nie nou rondloop en sê, kyk al my genade, ek wil jou 'n bietjie wys wat ek het. Loer nie daarin, ek wil nie het van ek moet ontsnap nie, ne? Dus, jylle moet dit toch baie keer met iemand doen, verkieslik van mense wat nie die video kyk nie en nie in ons gemeente is nie. Moet jy maar net baie keer maak of jy iets in jou hand het. Het jylle dit al gedoen of het jylle dit laatst gedoen toe jylle klein was? Nee, jy moet net buiten, kyk wat kry ek buiten. En hier is een hele paar van hulle hier, ne? En dan loop jy nou na iemand toe wat bang is vir enige iets. En dan kyk jy hoe reageer. Maar ons kan baie keer so met die genade rondloop, ne? Ek het soveel genade ontvang, maar ek wil net hê, jy moet so 'n bietjie loer dan maak, ek is bang ek verloor dit. Genade, soos liefde, en soos soveel ander van die deugde, van die Christelike lewe, is iets wat nie minder word as ek en jy dit deel met ander nie. Inteendeel, dit is iets wat vermenigvuldig in jou eie lewe, as jy dit met ander deel. Nou wil ek by jou weet, hoeveel genade van God het jy in jou lewe al ontvang? Ons kan ons allemaal sê, ons het dit nodig. Here, wees ons genadig, gee ons genade op die oomblik in hierdie situasie, net soos wat Liddy de Waal dit ook hier bid, vir haar kinders en vir haar katte en vir haarself en vir ons allemaal. Maar ek wil vir jou vraag dat jy een bietjie dink, al voel jy dat jy op die oomblik genade nodig het, wil ek hê jy en ek moet dink aan die genade op genade wat ek en jy reeds ontvang het tot en met nou. En daarom wil ek graag iets met julle deel. Ek het al vir party van julle gesê, ek sal eendag my getuienis bring, dink is nou baie gepas, Henny het my daaraan herinner ook in die week, maar ek dink het sal baie gepas wees met my ma en pa hier en Moedersdag vandag. Ek is, het gaan theologie swat, toe ek op hoërskool was, het ek nooit geweet wat moet ek gaan studeer nie,
En ja, altijd maar ook gegaan voor die aanlegtoetsen en dies meer en dies meer. En al die aanlegtoetsen het die mensen waar die aanlegtoetsen gedoen het gesê, enige iets, behalve iets met talen. Wat so'n beetje ironisch is, want die Grieks en Hebreeuws, als je gaan theologie swat, is net, ek weet nie wat om, ek het nie die rechte woorde nie, en die woorde wat ek wil gebruik is nie gepas nie. Nie omdat dit in die kerk is nie, maar omdat dit opgeneem word en julle teen my gaan gebruik. So, ek het nie geweet wat, my pa, medische technoloog, later in die ingenieurswese, en het het altijd gesê, as jy ingenieurswese gaan swat, gaan jy nooit sonder werk wees. Die deesdae weet ons selfs dat sommige ingenieurs kry ook nie werk nie. Maar dis wat hy vir my gesê het, en ek het net gedink, so, okay, weet nie. En dis wat my pad geloop het. Nou, net in kort, en ons kom nou weer daarby, ek is aangeneem. Ek is, soos het julle al agtergekom, die enigste bedorwe brokkie, as julle ooit gewonder het, hoekom ek is soos ek is, want ek is die enigste bedorwe brokkie van my ma en pa, en ek is aangeneem op 3 dae, het hulle my gaan haal uit die hospitaal uit, in Durban, Addington Hospital, en, ja, my ma en pa kon nooit kinders heen nie, en het hulle vir my gekry, op 3 dae oud. En nou, ek het van nog altijd af geweet, ek is aangeneem, daar was nooit een stadium, jy weet, soos in een seepie op 17, wat hulle eers vir my gesê het, of so iets, niks nie, ek het net altijd geweet. En dit was altijd net baie speciaal geweest. En die ergste van alles, so nieuwsgierig soos wat ek is, het ek net nooit die behoefte gehad om my biologische ouders te soek nie. Want dit is rechtig my ma en pa daai. Ek het net so averechtse sin vir humor soos my ma, rechtig, sy is een rechte plaaikie, en ja, hulle is my ma en pa, en hier in matriek kry ek die ervaring, ek wil eindelijk, wil ek architectuur gaan swat, ek het het baie geniet om te begin teken, en planne te teken van huise, en so meer, en ek het ingeskryf vir architectuur, en ek is gekeer, goed gekeer, en ek sou in 1990 architectuur by Tuks gaan swat, ek was goed gekeer in alles. En net ongemakkelijkheid gehad in die laaste tyd, dit was in elk geval ongemakkelijk, want het is eindexamen, en het is matriekafskeid en al die dinge, in 1989 toe ek matriek is, en ek het verskrikkelijk baie gebid, met die Here gepraat, en ons het geen predikant in die familie nie, my ma'se kant van die familie is verskrikkelike onheilige mense, my pa'se kant van die familie is verskrikkelike kerkmense, maar nie een is die predikant geword nie. En so ek het glad nie so verwysing gehad van 'n oom of 'n tannie of iets wat enigszins predikant is. My pa was net altyd op die kerkraad gewees en my ma het altyd by die vrouwediens. Soms ek het in die kerk groot geword, maar daar was geen verwysing na dit. En my pa het net altyd vir my gesê, want eindelijk, ek dink julle kan het aflei, al, eindelijk wou ek drama gaan swat. Yes, ek wou eindelijk drama gaan swat. Ek weet nie of julle het al gesien het, maar ek kan baie dramatisch wees soms. En my pa het net gesê, nee, jy moet eers iets agter jou naam kry. Okay? En ek het baie goed gedoen met drama op hoërskool. En my pa het gesê, nee, jy moet iets agter jou naam kry. En ek sê, toereg, architectuur was hy reg mee, maar ek begin worstel, en reeds in die 80s, as julle kan onthou, het predikante al, was al klaar predikante wat nie meer beroepe gekry het nie, en was daar minder werk vir predikante in die kerk, selfs toe al in die 80s. En ek het net half in my agterkop gehad, so, selfs om theologie te gaan studeer en predikant te word, gaan daar ook nie iets wees wat my pa mee tevrede is nie, want jy weet, jy kan net dominee wees met die theologie graad achter jou naam, al het ek 2 grade, jy kan net predikant wees daarmee. En ek het geworstel, en ek het op my eie daarmee geworstel, en met die Here en vrede gekry,
dat die Here my roep om theologie te gaan swaat en predikant te worden. En ik het geen verwijzing nie. En een aand laat, my maal is al in die bed, klop ek aan hulle deur en ek kan staan daar voor die bed. Ek onthou dit soos gister in matriek. Ek dink dit was al tydens die eindeksamen en ek sê vir hulle maapa, ek weet nie hoeveel julle te sê, maar ek voel ek moet theologie gaan swaat, ek moet predikant word. En sonder om te blik of te bloos sê my pa, dis reg. En ek is al van die veld geslaan, hy sê niks van jy moet iets eerder agter jou naam kry nie, en ek is uit, en yes, skryf toe in, en ek pluk toe my eerste jaar solid, nie eers aan die einde van die eerste jaar nie, in die middel van die eerste jaar, soos in, nie net, bykie nie, soos in, totaal en al, pluk om in sy kanone. Ons het net in onder Linwood weggeblei en al die goed wat gebeur by die universiteit en alles was net heerlik geweest. Ek moet vir julle sê, as daar is vak as social op universiteit was, het ek hom gekoem, beslis. Selfs al was daar tale betrokke geweest. Ek sou en ek begin twyfel in my roeping. En ek gaan sien vir Karel Trigard, wat toe professor was by die drama departement, want ek voel toe maar ek het my roeping gemis. Ek moet eerder drama gaan swat. En weet nie of julle weet nie, maar Karel Trigard, een groot gelovige mens, jong mense ken nou nie vir Karel Trigard nie, maar van die ouwe mense ken definitief vir hom. En groot gelovige dopper, en ek sit met hom gesels en ek vertel net so bykie, en hy sit my so en kyk, en professor Karel Trigard met die ongelooflike stem van hom sit my so en kyk, hy sê, jy moet theologie swat, jy is net lui. Ek sê, prof nie, maar hy sê, ek dink jy moet theologie swat, jy is net lui. En ek glo nog steeds, want mens glo ons nou niemand wat vir jou sê, is lui nie. En ek gaan terug na my paale toe, en ek gaan staan weer die dalkie selle aand, voor my pa is bed, en ek sê vir hulle, pa, julle weet nou, ek pluk, is in die middel van die jaar, en ek dink ek moet eerder iets anders swat, en my pa vertel daai aand, toe ek nou al reeds 19 is, vertel my pa vir my, die volgende story, wat hy nie eers toe vir my ma al vertel het, ons is in Durban Suid gemeente, of hulle is in Durban Suid gemeente, ek het toe nou nog nie bestaan nie, en my ma se naam is Hanna, en my ma kan nie swanger word nie, en die predikant vertel ook van Hanna wat gaan bid het in die Bybel, en vir God beloof het, dat as die Here vir haar 'n kind gee, sal sy hom groot maak, om vir hom te werk een dag. Julle ken die verhaal, nie? En my pa sê, hy het dit alleen gebid, hy het in die diakensbank gesit op daai stadium, dink ek, en my pa het dit alleen gebid, my ma het nie eens geweet daarvan. En hoe lang daarna, ek weet nou nie eers, hoe lang daarna het julle my toe gekry? Was dit lang? So 'n jaar of twee? Ek kan nou nie eers onthou nie. Maar in elk geval. En my pa sê, ek het jou groot gemaak. Nooit het hy vir my gesê, ek dink jy moet theologie gaan swat. Nooit het hy gesê, ek dink jy moet predikant word nie. Maar daai aand vertel hy vir my dit. En toe weet ek, dis my roeping. Genade op genade. En iets wat vir my baie belangrik is, is dat my besonderse roepingsverhaal kan nie en mag nie meer belangrik wees as jou besonderse roepingsverhaal in die lewe. Want God werk met oorvloedige genade met elkeen van ons. Hy roep jou om sy kind te wees. Maak nie saak wat se werk ek en jy doen.
Maak nie saak wat jy gaan studeer nie. Maak nie saak waar jy in hierdie lewe besig is om genade uit te deel. En elke nou en dan vergeet ek van Godse genade wat hy reeds in my lewe uitgestort het. Elke nou en dan word ek oorweldig deur die genadeloose wêreld. Elke nou en dan vang ek myself dat ek my vaskyk teen skerp kante van die lewe. En dan vergeet ek van hierdie verhaal en soveel ander verhale wat God genade aan my bewys het. En daarom wil ek vir jou vra, as jy dalk ook worstel met die skerp kante van die lewe of die skerp kante van iemand anders, ek wil vir jou vra dat jy asseblief sal onthou van die oorvloedige genade wat God al in jou lewe uitgestort het. En as jy sukkel daarmee, dan wil ek vra jy moet dit opskryf. Gaan skryf dit op. Gaan skryf op van al die genade wat jou lewe vol maak. Onthou, hier beloof God het in sy woord vir jou en my, dat hy vol genade is. Hoe kan ek en jy dan leeg wees van genade? Hoe kan ek en jy dalk selfs net halfpad vol wees? Ek en jy kan ons nie anders te nie. Ons moet ook vol wees daarvan. Wil jy nie asseblief hoor by God hoe hy jou stuur om die genade waarmee hy jou volmaak te gaan uitleef? Amen. Here, ons wil dankie sê dat ons die genade mag ervaar. En dat wanneer ons die skerp kante en genadeloosheid van die lewe kan ervaar, dat ons ook dan u genade mag ervaar, herinner word daaraan. Here, ons dink aan hulle wat siek is en hulle wat treur in ons gemeente en gemeenskap. Ons dink aan hulle wat herstel na operasies. Ons vra, Here, dat u hulle sal toevou met u liefdevolle arms. Dat u hulle met u teenwoordigheid bewus sal maak. Dat alselfs voel hulle, Here, moedeloos en hartseer, dat u by hulle is en dat u hulle nie alleen sal los. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Amen. Vriende, ek het gevra dat ons hierdie video gaan kyk. Hierdie video, sy naam is Genade Onbeskryflik Groot, en dis die video wat Romans, die musiekvideo wat Romans gemaak het, na aanleiding van hierdie musiekvideo, van hierdie lied. En ons gaan dit nie sing nie, ons gaan net so sit en na dit luister. Hierdie video tel vir ons, allemaal wat nou hier is, as verootmoediging, skuldbelynis, en ook ons geloofsbelynis. En ek gaan vra dat dit wat jy gehoor het, ook met die boodskap, met die skrifgedeelte, dat jy dit nou vir jouself sal neem, en dat jy jouself sal verootmoedig voor die Here, omdat jy en ek nie altyd die genade wat ons ontvang het, so genadiglik uitleef nie. Maar dat jy dan ook daardeur sal ervaar dat God vir jou vergewe en dat hy dan ook vir jou geleentheid gee om jou geloof te bely
terwijl jij naar hierdie video zit en kyk. Jullie zullen ook weten dat Adam, wat deel is van hierdie muziekvideo, in hierdie week gesterf het, en as gevolg van as kanker as ek reg onthou, Adam Barnard, prachtige stem, en dat hy hierdie week op 6 Mei oorlede is. Dankie dat Piet en Sandra ook dit vir ons ingesit het. Kom ons het net so, daarna gaan ek vraag dat ons staan vir die uitspreek van die seën, en dan kan die bly staan vir die groetlied, gaan dan heen. Net onthou dat die deurkollekte vanoggend gaan vir alimentasie. Deurkollekte gaan vir alimentasie in ons gemeente en die gemeenskap. Kom ons luister saam. Onbeskryflik groot het u aan my bewys. Verlore seun, wegloop kind, weer die vader. Die naam van een kind, nie wat wou self my sake reel. My lewe, my kanse, tyd en geld is nutteloos verspeel. Sy vreugde, maar gaan leef vooral in sy genade. Die almagtige drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, seën jou nou met die volheid van sy genade, zodat jy in 'n ondankbare, genadeloze wereld sy genade kan gaan uitleef, van nou af tot in alle eeuwigheid. Amen. Thank you.
Free.